Ons is op die lug. Okay. Fantasties. Sê iets. Ek het baie om te sê. Waar Okay, maar- kan ek sien waar is my levels of kan ek maar net praat? Daar nee, jy moet maar net praat, maar jy moet maar net hard genoeg praat. Okay, ek sal hard genoeg praat. Moet net nie op die mense skree nie, want hulle wil nie dit hê nie. Okay. Nie aggressief raak nie. Nee, wat ek is net Okay. aggressief wanneer ek drink. Gelukkig is dit nooit nie. Ja, dis 'n goeie navorsing wat ons doen, wat ons wil doen. Een van ons luisteraars het gevra en as iemand daar buite vir ons kan sê of dit met hulle ook gebeur of dit vir hulle ook die waarheid is. En wat dit basies op neerkom is, party mense sê dat hulle kan enigiets drink regtig wat hulle wil. Maar as hulle sekere tipe drank drink, dan raak hulle aggressief. Ek het dit ook al gehoor dat mense sê hulle kan byvoorbeeld hulle is brandewyndrinkers, maar as hulle klipdrif drink, dan wil hulle beklei. En dan hulle drink hom dan nie, dan drink hulle nou byvoorbeeld net Richelieu. Maar as hulle ergens klipdrif drink, dan eindig dit op 'n bekleierery. Dit maak hulle aggressief. Ja, maar brandewyn word nie verniet karate water genoem nie. Nee, maar dis nie brandewyn wat dit doen nie, dis net spesifiek een daai brandewyn. een soort brandewyn. Die ou is 'n brandewyndrinker, maar dis daai een soort brandewyn wat hom wil laat beklei. Net die een brand. Ja, is daar mense daar buite wat dit ook oorkom? Ek Wonder. wonder. Maar jy verstaan, dit is soos as mense vodka drink, dan raak hulle liefdevol. As hulle tequila drink, dan raak hulle singerig. Ek weet nie. Daar is maar sulke Ek het 'n vriend wat as hy vodka drink, dan sal hy jou beursie steel. Ons almal Dan moet ken daai dan moet vriend. jy jou beursie bære. Is dit dieselfde vriend wat sy klere uittrek? Ja, Wat sy klere ombrand en dan, sy klere brand hom. en dan trek hy maar sy klere uit. Ons sal maar nie name noem nie. Nee. Hi sis. Ja. Okay, so ons was lanklaas op die lug want ons het geld gekort want ek is werkloos. Wel tot môre ek werk môre soort van. Ek weet nog nie. Ek het 'n kontrak ek het 'n kontrak geteken, maar ek weet nog nie of ek actually iets moet gaan doen môre nie. Nie sal seker. Maar ek het nog nie toegang tot die myn nie en ek het ook nog geen kantoor nie so. Ag, daar gaan nie maar net hier sit hulle mooi lyk. Ja, maybe. Maar wat het ek nou eintlik gesê het? Dat ons weer terug is op die lug. O ja, dit was so lank laas want ek het nie geld gehad en om 'n podcast te doen kos actually geld, maar liewe Marlene en Steyn het vir ons gesponsor en Reynou daar in Johannesburg het ons ook gesponsor, so baie dankie vir julle. Ja, en ons het ook, ons kan nou ads doen op die podcast ook. Nice. Ja, as daar, ek het klaar op Facebook ook geshare as daar mense is, maar ek dink dit werk soos radio-advertensies. Soos die mense live fisies hulle radio of hulle advertensieklip op die system van Podbean en dan besluit Podbean self, verstaan, jy kan kies of die advertensie voor die podcast moet speel, in die middel van die podcast, soos gedurende, of as die podcast klaar is. So jy kan kies. So dan laai die mense hulle advertensie op en dan besluit Podbean self waar sit hy die advertensie in. Well, okay. Solank So dit as nou net nie op 'n ongeleë tyd is. Nee, maar dit sal nou wees soos as daar sê maar soos iets van 'n stilte is of dit sal nou nie mid-sentence wees nie, maar dit sal dalk in die middel van 'n gesprek wees, maar as daar 'n stilte Wanneer is. was of die iets. laaste podcast gewees? Ek kan nie onthou nie. Kom ons kyk. 'n Tydjie terug. 'n Week terug. Ek dink die mense, dis Ja, al het was laas donderdag. dis al so lank terug, die mense het al vir ons vergeet. Het jy nie laas donderdag? Ek gaan nou vir jou sê, ek kan presies kyk hierso. Ja, het was laas week in donderdag gewees. 'n week terug. Ja, 'n bietjie meer as 'n week terug. Maar anyway, Ja, maak nie saak nie. Maar die mense het al vergeet van ons. ja. Maar ja, so daar, wat het gebeur vandat ons laas op die lug was? Jy het verjaar? Ja, ek het baie lekker koek gehad. Nee, maar dit is baie langer as 'n week terug. Natuurlik het jy lekker koek gehad. Ek het dit vir jou gebak. Heerlik. Heerlik. Dit was die 21ste Oktober laas. 21ste Oktober. Dit was die Ja, dit was toe ons 'n live show gehad het. so ons het koek gehad, 'n papwiel gehad. O ja, vertel vir die mense van ons papwiel. Nee, is nog nie so entertaining nie. Ons het 'n papwiel gehad. Okay, maar ons het vertel wat ons gedoen het. Ons het soos bietjie gaan rondry. Ons het gepouch. En toe ons die bakkie nou vol kudos geskiet het, toe het ons 'n papwiel. Moes so 'n bietjie bakkie se spaarwiel met 'n En slap daar- vasgesluit en die sleutel lê by die huis. Genius. En toe het Steyn ons kom help, maar ek het die slot gebreek gekry voor hy daar aankom. Toe het jy al jou opgekropte aggressie gebruik toe Gebruik en toe slat ek die slot stukkend. moer jy die slot des moers. Ja, maar as bygesê as iemand kudu vleis wil hê, Is al so 'n week. R200 per kilo. Is al biltong. Dis biltong. Het jy gesien mense kan audio effects ook doen hierso? Wat doen 'n audio effek dat ek sien? Kom, ek kan vir jou boe. Daar boe ek vir jou. Ooh, wat is comedy? Comedy, dan lag die mense seker. Ek Speel hom. weet Wow. Ek moet ek 'n dad joke vertel. nie. Ja, as En dan jy kan jy dit doen. as jy 'n dad joke vertel, dan gaan ek sê dit. Is daar nie iets creepy nie? Wat staan daar, creepy laugh? Maar pas lekker in by die Halloween wat nou reeds verby is. Ja. En gepraat van, ons het o, ek het 'n blogartikel geskryf van Halloween movies wat mense kan kyk vir Halloween. En toe kyk ek nou soos wat se movies trend, soos wat kyk mense. Toe sien ek daar's 'n nuwe Halloween movie uit. Ek het actually nie eens geweet het, maar toe die movie se naam is Halloween Kills. Toe download ek dit. Dit is actually een van 'n trilogie. Daar was 'n Trilogie. Wat se daar woord is trilogie? Daar was, dis so die mekaar die timeline van daai flieks, maar basies was die eerste fliek in 1978 of 1979. En toe is daar soos in 7 na 10 flieks tussenin. En toe die fliek in 2018 uitgekom, nou basies is dit die eerste fliek van 1978, dan vergeet jy van die res en dan kyk jy na die fliek wat in 2018 op was. En dan die fliek wat ons nou gekyk het, Halloween Kills, Klink vir volg my dan die op hom. mekaar. En dan is daar Halloween Ends wat nog gaan kom. Maar ja, so daar was klomp verskillende Halloween flieks gewees. Daar was Ja, nee, ek onthou daar was, so, maar ek onthou om hierdie fliek se tydlyn te verstaan, hoef jy net die heel eerste fliek te gekyk het. Die res vergeet jy van. Dis asof daai nie gebeur het nie. Nee, maar jy moet die 2018 een moes jy ook gekyk het, want Ja, die ja, die 2018 een moes jy Ja, ook gekyk het. want hierdie een een volg direk op die 2018. direk daarop, ja. Ja, dis nogals weird. Ek het nie geweet dit gaan gebeur nie, maar toe ons die movie begin kyk, toe is dit actually nogals cool want toe ja, dit gaan direk aan waar die ander een Ja, opgehou soos op het. dieselfde tydstip, Ja, presies. Presies, dis 5 minute later en gaan dit hulle aan op daai movie. So as jy 2018 se Halloween movie gekyk het, dan sal jy verstaan waar die een begin. Maar die movie was, moet ons besluit wat was die movie? Ek het dit geniet. Ja, dit was alright, maar Ek het dit geniet. Die visual effects en so was lekker geweest om te ja, kyk. So nee, lekker dis maar goed lyk goed. geskied. Die cinematography was baie goed. Die storie het net so 'n paar gaatjies effe. Ja, en ek het nou agtergekom ek en Herman is nie die beste mense om saam mee 'n movie te kyk nie, want ons rip die movie die hele tyd. Maar Veral partykeer as maak daar net nie so sulke baie dom goed is wat, verstaan, as ek vir Michael gaan probeer vermoor, nee, gaan ek hom in die kop skiet al by die eerste movie. Maar dit is seker nou nie Ja, baie ek ook. winsgewend as jy wil 12 movies Nee. maak nie. Maar al wat dis nou sonder om enige spoilers te gee, want daar kom nog 'n Halloween movie uit, obviously. So hierdie een is obviously nie die einde een of die laaste een nie. Maar dit voel net vir my so half hulle probeer nie regtig om hom dood te maak nie. Jy verstaan, dit is so half, ag, come on. So skiet hom in die kop of saag sy kop af of iets, doen iets. Maar nou tik hulle hom met 'n baseballbat en hulle kill hom met 'n mes en sulke goed. So, Ja, maar kyk, dis nog steeds dis 'n goeie movie, maar dis net, dit voel vir my so half dit moet nou klaar kry. Dit Ja, is nou dit is nou maar te okay, as jy veel. nou geweet het daar is nog een wat volg, dan is dit amper soos om 'n eerste fliek het, om die sequel eerste gekyk het as jy byvoorbeeld die tweede installment van 'n fliek gekyk het. En jy kyk dan die eerste een en dan gaan al die suspense weg wees, want jy weet die hoofkarakter kan nie doodgaan nie, want hy is in die tweede Ja, maar movie. obviously gaan jy teen daai volgorde kykie. Nee, jy gaan nie, maar dit is amper asof jy dit so kyk. Ja. Maar soos ek sê, ja, dis 'n goeie movie. Maar Kyk het, dis kyk het ja, kyk dit. Obviously moet jy dit kyk. Maar ja, ek sal bly as ons nou klaar maak. Ja, ek wil die tweede een kyk, maar ja, hoe geniet jy sover? Jy bedoel die laaste een. Ja, die laaste een, die derde een. Hoe geniet jy sover die Friday the 13th O ja, so films? Herman het vir my gesê ons moet al die Friday the 13th movies download. Toe download ek dit vir ons. En ons is nou besig om te kyk. Ons is nou vir nommer 3 Die klaar. derde een gekyk. Ons Ja, het die derde een klaar, vandag ja. klaar. Ons het gisteraand 1 en 2 gekyk. Of vanoggend die laaste deel van 2 gekyk. En toe so 3 ook klaar gekyk, so vanaand sal ons vir 4 kyk. So ja, dit is daai eerste movie het uitgekom in 1980. Dit is gemaak in 1979 en het uitgekom in 1980. Ja. En dis verbasend goed. Jy kan nie dink dat 'n movie wat so oud is, ja, maar dis ook vir my goed gedoen. Die camera angles en daai goed is regtig goed. Soos jy gesê het, dit lyk heeltyd of dit uit Die moordenaar se oogpunt is. uit Jason se oogpunt geneem is. So ek hou van dit. Dis great. Maar ja, sover is dit lekker, behalwe dit die eerste twee movies is vir my, dit voel so half asof dit dieselfde ding is, want dit is almal hierdie camp counselors en is altyd die camp counselor se assistant wat oorleef. Ja. Soos in 1 en 2 is dit basically dieselfde movie, Ja, net met ander dis karakters. so 'n bietjie uitgesaag van afgesaag van die goed wat die mense, of kan ek sê, net die hoofkarakter beklei terug. Ja, en Die dis res staan maar daar so. Ja, dis I asof guess hulle I'll die as iemand met 'n mes aankom en dan vat hulle die mes in die oog. Ja, dis asof hulle presies dieselfde resep gebruik het vir die eerste en die tweede movie. Want almal, Jason kom hier aan dat hy soos 'n mes of 'n vurk of 'n, wat is daai hooi vurk? Daar staan hulle net en wag. Ja, dan dis soos Herman sê, hulle aanvaar maar net hulle is lot. tyd, ja. Hulle aanvaar hulle lot, dis die woord. Ja. Hulle sien vir Jason en dan staan hulle in die hoek en knyp hulle oë toe. Dis nie van beklei terug of hardloop of skop hom of klap hom of ietsie. En dan word almal so doodgemaak. Die mansmense word gewoonlik onkant gevang, soos van agter af gespring. Die vroumense maak jy gewoonlik van voor af dood. Maar hulle is almal net soos staan in die hoek. En dan die laaste een is gewoonlik 'n vrou, sover nog elke keer. En sy beklei dan terug. Ja. En dan sy sit dan 'n moerse fight op. Ek weet nie hoekom hy altyd die regte een kies Vir die laaste. vir die laaste een nie, maar sy is altyd die Ja. een wat terugbeklei. Ek wonder of as hy per ongeluk daai een nou eers gekies het, hoe anders sal die movie gewees Wat het. vir my nou goed is van, ek het dit al gekyk en jy sal nou sien, ek dink is al by die vierde ene. By die eerste, Okay, maar tweede en die derde ene. Net vir die mense wat nie weet nie, daar is 10 Jason, soos Friday the 13th movies, plus 'n 11de ene wat Freddy versus Jason is. Ja, maar wat So, ons het wat nog vir my baie kykwerk. nogal interessant was van die ding. In die eerste twee flieks is jy definitief bang vir die moordenaar. En van die derde ene af is jy half van die moordenaar se span. Dan wil jy eintlik hê hy moet die mense met 'n mes steek. Maar ek het nou al in die derde een so half gevoel dat daai bikers daar opdaag. Ja, So ek sê maar so, hierdie maar die hele die ding van die fliek verander baie dat Jason is hierdie eintlik die hoofkarakter van die fliek en die mense like om te sien hoe hy die mense sterf. Ja, die anti-hero. Ja, ek nie sê hy is 'n hero regtig nie. Hy Nee, bly seker nie. Maar ja, hy is 'n slijmerige monster ding, maar ek het dit baie geniet. Ja. Maar Ek het dit geniet. dis ook soos nou gekyk, hoe kom ons agter daar in die 80s. Deesdae se movies wat hulle maak, ek weet nie of dit so is en of dit net my, wat noem mense dit? Ek weet nie. Soos dit voel vir my die mense van vandag se movies is baie stupid. Hulle weet nie hoe om goed te doen nie en hulle sukkel met alledaagse goed. En nou kom ons nou met hierdie 80s movies, soos daai vrou toe Jason nou deur toegemaak het met daai houtbeam ding. Toe sê ek maar sy gaan dit nie oop kry nie, want sy is te swak. Toe sê jy nog ons, ja, maar sy moet net iets kry met 'n kap. In daai tyd toe vat sy so staal ding en toe kap sy dit. So ek soos, vandag se mense sal nie gedink het om dit te doen nie. Hulle is net te dom. Dat Dis hulle soos die generator gestart gekry het in die fliek. Ja, Daai en tipe hulle klein goedjies. Ja, sulke goed soos, en dis jong kinders, want hulle is camp counselors. Soos dit, daai is die goeie ou Ja, dae waar dis die kinders nog veronderstel om geweet het hoe om basiese goed te doen en daai gaslampe wat hulle aangesteek het. Hulle is seker Vandag se veronderstel kinders weet nie dit nie. om half soos 'n 20-jariges daar rond te wees. Nee, daai Uit die camp hoërskool. counselors, ja, is net uit die hoërskool uit. So hulle is soos 19, 20, daai Ja, en Kevin Bacon is in die eerste een. Ja, o ja, Kevin Bacon is die eerste een, maar hy kom nie goed uit die movie uit nie. Nee, Hy's nie die female wat terugbeklei aan die Hy is einde nie die nie. female lead in hierdie movie nie. Hy's nie die Hy lê female maar daar, hy vat dit. in die nek, In die nek vat hy dit. in die nek. Maar dit is interessant hoe die hele besigheid van daai fliekie gaan as ons weer gaan 'n chat hê oor dit. Ja. Want ons al die ander gekyk het hoe dit party is hits en ander is misses. Ja, En hoe dit maar die hele ding verander in die karakter van Jason wat populêr raak. Ja. Maar sover was daar nog nie reg iets nuuts behalwe nou die bikers in die derde movie. Maar soos ek sê, die eerste en die tweede movies is vir my basically dieselfde movie, net met verskillende akteurs. En hulle raak net mooier en die vrouens se broekies raak al hoe korter en hulle wys baie Dis 'n ander goeie ding van die ou films van die 80s en die 90s. Daai het nou eintlik uit die flieks uitgegaan. Ek sou sê in die 80s se eras was daar altyd, soos in die slasher flieks, was daar altyd boobs. En dit maak vir Jason befok kwaad. Hy kan nie 'n tiet hanteer nie. Dan begin hy mes steek. As daar ergens gestort word of gekarfoefel word, dan moet Ja, hy en mes steek. daar's altyd in die eerste movies waar twee wat lê en wat sal mense dit nou mooi noem? Kafoefel in die eerste ene. En in die tweede een ook en hulle word op dieselfde manier doodgemaak. Okay, maar om die storie dalk te volg is die rede ek verstaan nie hoe hy teruggekom in die tweede een nie, maar hy het basies is daar 'n kind wat verdrink het op hierdie kamp Camp wat Crystal Lake. Wat die counselors het gekarfoefel terwyl hulle die kind moes oppas en toe verdrink die kind. Okay. En daai kind is Jason. Ja. Maar so dis hoekom hy nie hou daarvan as hulle karfoefel nie. Ek voel vir my verdrink dan. Is dit En 'n karfoefel of kaffoefel? Ons weet jy is altyd R in, waar nie R Miskien in is die moet jy baie sê. van karre hou, is dit karfoefel. Sê jy dalk is dit kafoefel, Ek dink maar dis as jy in die kaffoefel. kar karfoefel, kafoefel is dit karfoefel. Kan jy net asseblief 'n ander woord kry? Dit klink baie Duits, né? Karfoefel. Dit klink soos Dit kartoffel. klink soos een of ander Duitse kaasgereg. Nee, kartoffelen is Karfoefel. aardappel in Duits. Ja, 'n Krankenwagen. En Dis Amerikaans. Krankenhaus is 'n Ja. hospitaal. Karfoefelen. Klink soos 'n Krankenwagen. Aardappelbredie. Yes, ek love Duits. Dit is die beste taal in die wêreld. Klink so aggressief. Krankenhaus. Ja, waar was ons nou op Friday the 13th? Friday the 13th. Maar wat 'n ander tipe flieks hou julle van om te kyk? Soos in mense is baie keer mos nou in die by vir 'n scary movie. Ja, maar ek hou van slasher movies Slasher movies is goed. vir Halloween. Ek is nie so, om eerlik te wees, ek is nie so mal oor, okay, 'n goeie spookstorie is goed, Ja. maar hier's te veel van daai demon possession stories wat die mense mekaar nat kots en die arme dominee chop af en hulle praat in Wat? tale. Okay. Verduidelik. Okay, Dis hou vas. alles variasies Hou vas. van die Exorcist. Hou vas. dink ek. Wat is natkots? Het jy nog nie die Exorcist gekyk nie? Maar wat is droogkots dan? Ja, maar hulle kots mekaar papnat. Nie net soos in splashes nie. Nee, maar wat ek bedoel is Maar daai as tipe As jy sê natkots, dan daai moet tipe daar goed wat die droogkots oë wees. in hulle koppe rol. Ja, Daai man. tipe demon possession stories, not for me, Ja. maar van hulle is Ek goed. wil The Conjurer kyk though. The Conjurer, Ja, The Conjurer, dit is gebaseer op nie The Conjuring nie. seker. Ja, dis The Conjuring. Sorry. Maar ek wil dit kyk, dit is gebaseer op 'n waar verhaal. So ek wil dit kyk en daai Almal wat sê dit spook by hulle sê dit spook. is nie Dis man, waar. daar's 'n Wikipedia page vir dit, dis waar. 'n lekker spookstorie is ook weer mal hoor, soos wat mens om 'n vuur sit te vertel Ja, in die maar nag. daar is ek nie is, yes, ek is regtig, hou baie daarvan. Iets fascineer my seker meer as wat dit moet en so. Okay, maar vertel vir my 'n spookstorie dan. Ja, ek gaan nie nou vir een kan uitdink nie. Maar wat vir my, ek kan maar net oor vertel, so iets het nog nie met my gebeur nie, maar ek het al mense wat vir my 'n ding vertel het wat met hulle gebeur het, Nou vertel vir wat ons. vir my fantasties is. Nee, ek gaan nou nie nou so iets vertel. Ek het nie nou iets wat ek dadelik aan kan dink nie. Maar sodra mens begin om sulke stories te vertel, is Maar ek vertel. vasgenaal. En wat ek ook nog wil doen, ons moet loop doen, ons moet 'n spooktoer loop doen. Daar wat lê na 'n huis te vat wat dit spook en of deur Is ou dorp. jy mal? Kimberley het so iets. Of hulle het altyd so iets gehad. Ek weet nie of hulle dit nog het nie. O my suster. Ja. 'n Spooktoer. Ja, hulle vat jou na van daai ou diamanthuise, daar's so 'n oorlogs memorial in die dorp wat hulle na toe vat. Ek kan nie presies alles onthou nie. En as daar nou 'n spook is, gaan jy bang wees. Nee, as jy lucky, dan hoef jy nie jou geld terug te vra nie. Maar dit O. spook maar baie keer om 'n spook te sien. Ja. Ja, ek weet nie. Sal jy Ek dit nie het- wil doen nie? Ja, ek sal. Dit fascineer my. Ek weet nie of ek regtig in spooke glo nie. Jesus, ek wens daai ou val bitter hard op sy kop. Sy brein so spat. Jesus, hy's 'n asshole. Maar ja, Hulle Spook. het, spookstories, ja, ek wou nou 'n ek het nou gepraat spooktoer. oor vinnige Petrol. Spooktoer, ja. Ja. Maar Okay, maar ek gaan 'n bietjie navorsing doen of mens kan ja, waar mens kan spooktoere doen. Selfs daar by jy het so gesê Kimberley. Ja, daar by ons die kan dat gat. probeer. Ek was ook nog by die gat hier. So Groot ons, gat. ja. Soulike museum. Is nogal nie bad nie. Okay. Kan daar een keer na Kimberley se gat toe gaan. Dan kan ons sommer dit en die spooktoer in een doen. Ja, miskien. Okay. Ek dink mens kan daar. As daar nog so iets is soos 'n spooktoer. By my een neef hoor wat daar bly. Okay. Ja, dit is ek sal dit nogal wil doen. Ja, hoekom is ek so vaak? Oor jy so hard gegym het. Ek het seker hard gegym. Maar ja, okay, nou ek jy praat van gym, moet seker vir die mense vertel. Ek is Jy besig oefen om 'n vir mevrou Kaalwas 2022. Ja, want Herman wil baie graag hê ek moet 'n G-string aantrek. Sy wil Nee. foto's laat neem vir 'n tydskrif. Nee, sis. Nee, ek Nee, doen 'n speel net, sy ek sal. doen 'n 8 weke summer challenge ding. Wat baie cool is, ons het vandag begin. So vandag is dag 1 en jy kry soos 'n menu wat vir jou uitgewerk is, maar jy moet soos wat vir my baie erg was, jy moet soos before foto's neem in jou onderklere. En dan stuur jy dit vir die chick en sy hou basically dan dop jou vordering. So oor 2 weke moet ons weer incheck, dan stuur jy weer vir haar foto's en dan pas sy jou menu vir jou aan, dan stuur sy weer vir jou 'n nuwe menu. Maar ja, jy het ook 'n oefenprogram wat jy elke liewe dag moet oefen, behalwe Sondae. Sondae kan jy rus of jy kan 'n aktiewe afdag hê. Ek soos as ek aktief is, is dit nie 'n afdag nie. Aktiewe afdag. Wat beteken dat jy moet soos in Jy moet stap soos gaan stap of gaan swem of gaan O, fietsry of so iets. net iets leisurely. Okay. Nou nie iets wat jy gaan 'n sweet opbou nie. Okay. Maar ek het klaar gekyk na môre se oefeninge, maar dis vir my nogals nie stresvol nie, maar dis challenging want nou lees jy hierdie workouts, maar dis soos Romanian deadlifts en wat en ek ken nie al die name nie, maar gelukkig het sy op haar website is Maar daar video's van sy wys vir jou hoe om dit te doen. Dis hoekom ek nie van gym hou nie, want ek is te dom om al daai goed te onthou. Maar dis hoekom En kyk sy die sulke wat ek kan oulike onthou, doen ek in videoetjies elk kyk geval. daar. Nee, ek glo daai, maar Maar sien sy is nou, nou 'n pro met dit, maar nou gaan doen ek dit. En dan is my postuur nie reg nie. maar dis hoekom jy die video's kyk. Nee, ek kan probeer, maar ek kry dit nie reg. Ek kyk net vir haar. Pervert. Maar jy moet dis hoekom jy dit daar by die spieël doen tot jou postuur reg is. Dit is nie vir die mense om selfies te neem soos tans daar by die gym gaan nie. Daar het nou Dis my dag ander probleem ook. Ek is stout oor 'n selfie en dis maar wat ek by die gym loop doen. jy jok. Maar dit moenie jy raas. Sorry. Maar nou die dag was ek in die gym en toe is daar kom maar 'n meisie in. Maar sy's baie mooi gebou en sy het van daai fitting of bypassende outfits aan. Dit is mooi color coded en alles en die hare en die make-up en die naels is alles gedoen. En sy kom daar. Maar sy het letterlik, ek dink ek het haar 2 oefeninge gesien doen. Die res van die tyd was sy op haar foon besig. En natuurlik het sy gestaan op pose vir selfies die hele tyd. Soos die hele tyd. En dan staan en grin sy vir haarself in die spieël terwyl sy selfies neem en sy maak muscles en sy pose. En ja, dit is 'n influencer. Ja, sy is seker 'n influencer, maar ek weet nie wie sy is nie, so sy is seker nog up and coming. Nie dat ek regtig tred hou met al die influencers nie. Okay. Maar dit is nie hoekom 'n mens gym toe gaan nie. Jy kan al die selfvertroue in die wêreld hê, maar daar's 'n tyd en 'n plek vir alles. En die gym is nie die tyd of die plek waar jy soos pose voor die spieël en jouself afneem nie. Jy kan dit by die huis doen. Gaan trek jou gymklere aan en staan voor die spieël in jou slaapkamer en dan neem jy jou selfies aan. Maar nou kom lê sy hier op 'n masjien op haar foon en neem haarself af terwyl ek ook op daai masjien wil wees. En dan kan ek vir haar sê, luister hierso bitch, gaan jy jou foon speel of gaan jy gym? Want jy kan nie albei gelyk doen nie. Moet ek weer vir jou cupcakes bak die week? Jy kan nog, maar nie daai hele beslag bak nie. Dis Nee, ek te gaan veel. nie. Ek sal vir jou wat se cupcakes wil jy hê? Wat se mix is daar? Ek het seker nie veel van die keuse nie. Nee, ek kan vir jou van scratch af ook maak. Ja, ek maak nou die pakkie, dit is wat ek eet. Ek kan vir jou Cupcakes! wortelkoek cupcakes maak. Nee, wat? Wat so nee wat? Wortelkoek. Ja. Cupcakes. Dis baie lekker, maar ek verkies iets ongezond. Maar daar kom cream cheese frosting op. Dit is nie baie gesond nie. Maar wil jy chocolate of vanilla hê? Ja, net chocolate cupcakes. Maar die pak wat hier lê. Mix net daai staf op, lady. Daar ry daai drol alweer. Hoor jy, die ou hier in die dorp, nee. Ons noem dit vinnige petrol. Dis einde van die maand. Gooi die mense mos nou petrol in en dan jaag hulle verskriklik vir so 'n week lank. En as hulle petrol of hulle geld op en hulle petrol op, dan moet hulle voet slaan tot die einde van die volgende maand. Maar nou die mense vinnige petrol en daai kerel met daai motorfiets gaan sy tande losval of hy gaan iemand seermaak. Hy raak daai Ek motorfiets wens hy ry in een van hierdie pale vas. Hy moet nie doodgaan nie. Hy moet net so hard val en soveel bene breek dat hy dit nooit weer sal doen nie. Want hy irriteer die lewendige kak uit my uit. Hoe ry mense in 'n industriële, ag, in 'n residensiële gebied so vinnig? Nee, maar hierdie sleg mense wat hierdie dorp bestuur moet net nog meer hobbels hier insit. Respek. Maar ja, die mense gooi vinnige petrol en ek weet hierdie naweek was die duiwel los gewees want dit is 'n gerasery. Yes, ja, nou raas hulle En so, dit ek wonder of hulle ooit was siek. gestem het. Die hele dorp het so gekriewel eintlik. Ja. Maar dis omdat dit lang Dit naweek is miskien, ja, en en dit was al- stemnaweek. Stemnaweek gewees. Ja. O, en op daai punt, onthou om julle duim selfies op Facebook te sit, want anders het jou stem nie getel nie, hoor? Jou verkiese vinger, verkiesingsvinger. Jou verkiesingsvinger. Asseblief, neem 'n fotootjie van jou vinger en sit dit op Facebook en tag almal daarin wat nie gestem het nie en sê vir hulle hulle moet gaan stem en dan voel jy beter oor jouself want jy is beter as ander mense omdat jy gestem het en jy het dit op Facebook gesit. Ek het gestem. Ek het gestem. Ek soos jy weet jy kan dit doen sonder om dit op Facebook te sit, né? Wie het 'n duim en hou van stem? Ja, Okay, maar ons gaan nie dit doen nie. Hierdie maand is November. Ja. Wat gaan Gaan jy November doen? Ek groei nie 'n snor vir November nie. Ek gaan miskien. Ag, gross man. Is mooi. Wat is mooi? Van 'n snor. 'n Pragtige mooi uitgekamde Dan lyk jy snor soos is jy nou mooi. dag daar op Klein Willem gelyk het met jou snor, toe jy fiets Dis gery het. magnifiek gewees. Jy het soos 'n pedofiel gelyk. Nee, ek dink daai een pedofiel met die snor het die snor 'n bad rap gegee. Dit kan dalk wees. Dieselfde as Hitler met die two-seater. Is Niemand reg. dra daai snor. Ek gaan 'n foto- verniel. Ek gaan 'n foto van jou met jou snor op ons Facebookgroep sit. Dan kan ons kan 'n poll daarin gaan. Moet Herman weer 'n snor groei vir November of nie? Dan kan die mense stem ja of nee. Okay. Okay, en gaan jy maak soos die mense sê? Ja, dalk. Nee, maar jy kan nie sê dalk nie. Ek As hulle sê ja, Herman moet 'n I'm a snor groei, peacock, you gotta let me fly. maar Ja, ek sal dit doen as hulle sê ja. oh, eers hulle sê nee. Ja, dan doen ek dit nie. Okay. So jy gaan maak soos die mense sê Met daai een ding ja. met daai een ding. Okay, ons kan later nog goed uitdink. Hoekom moet ek hier wat se naam die guinea pig wees? Sê Want nou maar ek dat kan sê nie- ek moet in 'n muur vashardloop terwyl jy dit afneem. Nee, maar dit is mos ek wat die keuse opsit. Hulle gaan nie vir my suggestions gee van wat jy moet doen nie. Nog gevaarliker. Ek sê Jy dit moet opsit. Nee, maar ek sê sommer net vir jou, daar hoef niemand te stem daaroor nie. Oh. Wat ek sê is wet. Okay. Ja. Ja, sure. Waaroor wil jy nog gesels? Ja, dat ons miskien gaan November hou, maar wat vir my baie vreemd is, Ja. en dit was nie altyd so nie, maar dit is seker nou in die laaste 10 jaar seker so. Hoekom is daar nou al Kersfeesversierings in die winkels opgesit? Jessie hoor, ek was soos Kan dit nie maar net middel November kom nie? Dis ek was middel Oktober was Ja. ek in Checkers. Toe is hulle Kersfees goed al uitgepak. Middel Ja. Oktober. Ja, why? Ja, dit was ek dink net na my verjaarsdag. Toe is ek in Checkers, toe is hulle goed uitgepak. Ek meen, wie hou nie van Kersfees nie, maar dit is bietjie belaglik, want nou ek weet nie, maar is seker dat mense meer en meer en meer moet spandeer Aan Kersfees. aan Kersfees, want nou, ek meen jy kan nie waag om jou kind winkel toe te vat nie en in daai speelgoedrak af te Ja, stap nee, nie. dis 'n landmyn wat jy Dis 'n landmyn, dit is soos 'n see van vloermoere. Sy het kinders wat skree "Ee!" en point. Uitfreak oor sy Ninja Turtle mannetjie. Maar wel, dit kyk hulle nog Ninja Turtles. Ek weet Of is nie. dit ook Ek het gecancel? geen idee wat die kinders van vandag. Ek weet hulle kyk Paw Patrol. Paw Patrol, Paw Patrol. Paw Patrol, Paw Patrol, Paw Patrol. Poppedrol. Dit Wat klink is soos Paw Patrol. Poppedrol? O, en wat? Coco wat? Coco Melon. Ek weet nie wat dit is nie. Ek weet nie. Ja, ek bedoel, dis Petrus kinders het gesê sy kind kyk dit en ek sien video's van dit op Instagram ook. Cocomelon. Dis soos daai kinders hoor net daai dingetjie. Dit is nie eers soos iets fascinerends nie. Dis net soos 'n dingetjie. Dan kom hardloop daai kindertjies. Hulle kan nog skaars loop, maar hulle kom hardloop aan vir daai Kyk hulle shit. daai storie. Ja, Okay. Cocomelon. Ek het geen idee wat is hier. Onthou jy ons nou nog by Steyn toe sit heel bo daar op O YouTube. ja, met daai. Hulle kyk daai Teen Titans Go. Wat? Teen Titans are Go of so iets. Wat is dit? Dis ook 'n superhero tipe ding. Oh, Ek het nou in my dae het ons Power Rangers gekyk, ja. maar die hele meisiekinders het seker nie gekyk nie. Tuurlik het ek dit gekyk. Regtig? Ja. Wat 'n Power Ranger was jy? Nee, dit was te lank terug. Ek kan nie onthou En wat is nie. jou gunsteling een gewees? Die rooie dink ek. Okay. Ek kan nie onthou nie. Ah, maar wat vir my altyd nogal kwaai is dat ons teen die patties beklei. Nee, ek kan regtig Ja, die niks bad onthou. guys was die algemene henchman was 'n patty. 'n Patty. Dis daai wat net so drie klappe gevat het dan val hy. Want jy nie jou entry level baas. Ja. Dit is regtig soos in Het jy hoër graad dit het Power Rangers gekyk? Nee, dit is as jy dit nou 'n studie gaan doen van Power Rangers. Ja. Né, is dit basies die hiërargie van 'n besigheid. Ja. Soos 'n groot besigheid. Die patties is die general worker, is die algemene ou wat maar daar werk. Ja. Dan het jy soos jou voorman, jou middelmanagement is jou entry level baas wat hulle gehad het. Dis die ene wat met 'n handvol, daar kom eers in 'n plek 'n handvol patties aan en dan klap die Power Rangers, hè. Klap hulle die patties. Dan is die baas, die hoof is nou redelik kwaad en dan stuur hy nou eers die entry level baas. Okay. Nou dis ene wat 'n bietjie meer kwaad is as die patty. Soos 'n patty Hy plus kom dan one. nou met 10 patties aan. Maar dan moet die Power Rangers nog hulle klap ken om vir hom te klap. Dan hy dubbel geklap raak. Dan is daar nou upper management wat nou van die groter koppe is. Ja. Wat nou soos 'n HR manager of so iets wil wees in die werklike lewe. Ja. En dan met die Power Rangers hom ook loop beklei, maar dis nou gewoonlik wanneer hulle het mos hierdie robot, maar elkeen het sy eie robot. Ja, en dan kom Dan die robot gebruik nog hulle saam. nou gebruik hulle nou daai robot. Nee, maar voor hulle hom saam O gebruik. ja. Hulle kan daai tipe baas level kan hulle Die elkeen met sy mid-level. die mid-level met elkeen met sy individuele robot beklei. Okay. En dan kry jy nou die groot baas Ja. en Moet vir jy hom moet hulle assemble. ja. Maar wat vir my altyd vreemd was is daai ou klap hulle eers de mekaar. Dan kom hulle met die robotjies en dan klap hy die robotjies ook. Dan wen hulle hom bietjie en raak hy groter. Ja. En dan raak hulle ook groter en dan assemble hulle die een robot. Ja. Hoekom het hulle net met die eerste plek met die robot gekom en hom geklap? Vir suspense. Wow. En hoe lank was daai storie? 20 minute lank. Ja, ek kan nie presies onthou hoe lank dit was nie. Dit was nie nader aan 'n halfuur. Ja, sê maar 'n halfuur. Jy moet daai halfuur volmaak. Dalk moet ons 'n bietjie weer Power Rangers kyk. Dalk kan ons 'n season of iets van Power Rangers, die original season kyk. Oh my word. Why not? Ons kan hè. Hey, OJ 28. Baie dankie dat jy geluister het. OJ 28 luister nog steeds. Oh, okay, Ek weet nice. nie of OJ 28 ons verstaan nie. OJ 28. Hey. Hallo. So Oh, wag, is ek kan dalk net OJ dink. Simpson. Ah, Dis amper lees ek verkeerd. Maar anyway, ons praat oor die Power Rangers. Moet ons in Engels of in Somalies praat met hierdie ou of Ek weet nie of ons verstaan of nie. iets. Maar okay, ons het nou gepraat oor die Power Rangers nog. Ons het yes, ek het daai storie so kwaai gekyk. Ja. En ek onthou op 'n tyd was daai Power Rangers mannetjies toe nou op die rakke gewees in die winkels. Ja. En ek dink ek was dalk nou net al te oud gewees om 'n vloermoer te gooi vir een, maar ek dink tog ek wou graag een dalk gehad het. Maar dalk is daar aanlyn wat jy kan kry. Nee, ek wil nie nou meer. Jy kan nog steeds vir jou Power Ranger Ek koop. onthou 'n vriend van my het 'n Ninja Turtle gehad. Ja. Yes, die Ninja Turtles was ook amazing, maar ook behalwe dit, jy het die kleiner Ninja Turtle mannetjie gehad Ja. en hy het so groot een, man, ek seker 'n 400 mm hoë Ninja Turtle wat hy gehad het. Daai goed is lyk my nou nogal actually geld werd. Ek wonder wat het hy met hom Ja, daai gemaak. oorspronklike goed. Ja, maar daai het so gestaan, so groot Ninja Turtle. Ja. Dit is Jessie, so cool geweest. Dis Ja. baie cool. Okay, OJ28 vra vir ons, what language are you guys talking? So, we're talking Afrikaans. We're in South Africa. Where are you listening from? Oh, how exciting. How exciting we have, We have someone from the overseas. This from is the overseas. all of a sudden. Oh, This is from India. Wow. I know an Indian word. What? Jaldi jaldi What? means hurry up. If I remember it correctly. Yeah, Yes. see. OJ28 says, It means hurry. Hey, we speak multiple languages Yeah, I had on our show. I lived in London and I had a housemate, and we actually only exchanged all the bad words. All the bad words. Yep. But I can't remember the bad words. I only remember this good one. Tell him about your Indian friend who went out drinking for the first time. Yeah, we went out to celebrate a birthday, and he had one Jack Daniels and Coke. And For his then, first drink ever. Yeah. When he had the second one, we were asked to leave. He never had alcohol in his life before, but he thoroughly enjoyed his night. It was very short, but it was sweet. How many drinks did he have? Manar had two drinks, Two drinks. two JDs and Cokes. Yo, maybe he should have started with He a was beer. life of the party. Hilarious. Okay, well, thank you for joining us, OJ28. We're going to switch back to Afrikaans. Ja, dis cool. Daar's mense van Indië wat vir ons luister. Ja, Yay, sien, ek het jou gesê mense gaan ons optel. Ons is international, international. Internationals. Ja, JD en Coke. Jack Daniels with Coke. Dis 'n lekker drink. Ja. Maar sy, ek kan maar dink hy het hom Dit was 'n fun aand geweest. Ek kan dink dit Twee was drinks soos hy woe. Die bouncer het ons eers so begin kyk en toe sê die bouncer. Toe sien hy hier kom stront. Vat ons te loop ons. Oh, dis snaaks. Ja. Anyway, Maar ons was nog by die silly, ons was by die Power Rangers. Power Rangers, ja. Ek onthou nog die song ook so half soos Go Go Power Rangers. Ek kan dit glad nie onthou Ja, nie. daar was ek dink daar was vier Power Rangers. En dan was daar die mystical wit ene gewees. So wit en goud outfit gehad. O, ja, dis reg. Ja. En hy was, ek weet hulle het almal kon sê soos in green power, Green Power. blue power. Oh. En die wit Power Ranger het net nooit niks gesê nie. Want dit is so mystical. Nee, ek kon nie sê white power. Dat sou dit nie goed afgegaan het nie. Cancelled. Thanks Cancelled. OJ28. Ja. International listeners. International Woehoe, een van die dag, So cool. een van die Cheers, dag. Bye. Een van die dag gaan ons ons podcast in Engels moet doen, maar soos international. Ja, dit is heel internasionaal. Internasionaal. Ja. Internasionaal. Wel, okay, maar genoeg van die Power Rangers. Dis wat ons gekyk het toe ons klein was en vandag se kinders kyk Stront. miskien Ja. dis waarom ons ma het ook gesê Power Rangers is stront. En eintlik is dit, as jy regtig daarna kyk, dis mense wat patties beklei. Ek verstaan nie, was hulle regte name patties? En hulle naam Of is dit iets wat julle vir hulle Nee, dit Montesel was die genoem storie het? was kom ons kyk gou-gou. Okay. Power Rangers internet help my. Internet. Hulle name was patties. Patties. Dis so weird. Ek wonder waar kom hulle aan dit? Kom ons kyk Power Rangers. Ja, Power Rangers. Daar seker nou nog 'n nuwe tipe Power Rangers. Ek weet nie. Maar wat het ek nog gesê? Ons het vir Moomin gekyk. Ons het vir Brackenjan gekyk. Brackenjan Het jy was geweet my favourite. Ons het vir Lucky Luke gekyk. Lucky Luke was baie cool. Lucky Luke, my pa het altyd gesê ons moet vir hom kom roep as Lucky Luke begin, want hy het saam gekyk. Ja, Lucky Luke was snaaks geweest van die Dalton broers. Everil en Bovril en Hoorie, maar ek gaan kyk of ek vir ons Lucky Luke kan maar afkry. die Aflaai. vertaling. Moomin was Jan Hendrik van Sewende Laan. Waldemar Schultz. Dis Jan Hendrik se. Ek kan een episode onthou van. Maar jy weet Moomin is eintlik soos Japanese of iets. Ja, ek weet nie, is een Ek dink is Japanese. Dit Ek is kan nie een ding onthou van Moomin. Ja. En Dis die liedjie, sing vir ons. Nee, dit kan ek ook sê vir onthou. Een Mo, episode. mama, mo, papa, mo, me, me, me. Ek onthou een. Joedel met snuf snuf en stink. Almal woon saam in die Moe Vallei. Saam met Moomin. Ja, daar was Hoe een episode nou is gewees. Daar was een episode gewees. Toe kom daar so 'n halwe ou daar aan wat vir hom vreeslik grand hou. Hy het so 'n tipe van 'n top hat gehad en dan En 'n eet hulle- monocle. Ja, Hy het 'n monocle en dan gehad. eet hy hulle konfyt op. Toe het hy al hulle konfyt opgeëet. Wat 'n konfyt was dit? Nee, dit is 'n appelkoeskonfyt. Hulle O. vir ete het hulle vir hom 'n bakkie konfyt gegee vir een of ander rede. En die ou het Net toe skelm konfyt. al hulle konfyt geëet. Ja. Dit is so weird. Ja, ek dalk miskien het ek dit verkeerd onthou, maar miskien is dit so vertaal dat dit is miskien in Japan is dit dalk heel iets anders en Ja, dit hulle was het hom dalk soos vertaal. ja. Ja, lyk vir my is konfyt ou kos. Okay, nee, is 'n bakkie konfyt wat hy eet. Ja, want dit is definitief Japanees, dink ek. Ja. Kom ek gaan vir jou nou sê. Moomin. Power Rangers. Zordon. Wat? Dis een of ander ding. Oh. Skin tight spandex suits. Ek gaan jou nou sê. Nou, ek wag vir spanning. Maar vertel jy vir die mense so lank iets anders. Wat? Ons was nog by Kersfees wat so vroeg is. Dis my nog nice gewees dat daai ou van India af luister. Wat is dit? Dis horror. Ons moes dit gespeel het, ons gepraat van Jason, sou dit meer scary gemaak het. Ooh. Tu, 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 tu. Ding ding ding. Putty Patrollers were the standard army unit deployed by Rita Repulsa and her evil space aliens during the first season of Mighty Morphin Power Rangers. Gee. Wat is daai? Drumroll. Nee man, Ek is besig om vir jou die video te wys. ek kan nie. Kyk, is patties, daai is patties. Dis net ouens in grys spandex suits. Ek kan regtig nie dit onthou nie. Let's Nee, maar- blast them. O, die Power Rangers het gewere ook gehad. En onthou altyd as hulle Jy sien dis lame. Dit is mooi lame. Lekker heavy metal. En onthou jy as daar 'n ontploffing was, dan spring hulle so agteroor. Ja, en hulle landloop hulle voete. En ja, en in 'n heel ander plek. Ja. Soos in 'n ander land. Ja, maar dit was ook ooit soos 'n regte explosie. Dit was soos iemand wat gegrind het of iets. Geswys het. Ja, Dis sulke So sulke rood wolk en swys. sparks en dan. Ja, sulke swysvonke wat so gespat het. Is nou mis ek so met die Power Rangers. Moet ek dit vir jou download? Nee. Maar Ek het nou net genoeg gesien van dit. ek onthou ek is soos 'n mansmens, as jy vir my 'n probleem gee, wil ek dit oplos. So jy het nog gesê jy mis die Power Rangers. Hoe jy gepraat van probleme wat ek opgelos het. Ja. Ek het die wasmasjien. Ek sê nou net ek gepraat hier aan spookstories. Ja, okay, kom ek verduidelik vir julle hoe Ons oulik is wasmasjien Herman. was possessed Okay. Ek kla al by Herman vir hoe lank? 3 weke, Nee, dit is nie so kort nie. Dit is baie langer. Dit is 5 weke. Nee, dit is 'n paar maande al. Is nie. Is. We'll agree to disagree. Okay. Kla ek al by hom, hou op die pen klik. Dat die wasmasjien, okay, die wasmasjien, mansmense gaan nie weet nie want julle doen nie wasgoed nie. Okay, sexist, sorry. Maar wasmasjiene wat ordentlik is, soos my ma se Whirlpool, het 'n agitator in die Name drop jy nou weer. het 'n agitator in die middel. Okay, dit keer dat die klere koek en dat hulle almal aan een kant gaan lê. Okay, so dis daai paal ding in die middel, die klere ren rondom dit. So Herman se wasmasjien het nie so 'n ding in nie. En toe, dit het die wasmasjien het nie altyd so gemaak nie, maar op 'n stadium het dit begin as ek handdoeke was. Handdoeke is baie swaar as hulle nat is. En ons is net twee mense, so hoeveel handdoeke het ons nou in 'n week om te was? Dit is nie so baie nie. Anyway. So dan gaan lê die handdoek aan die een kant en dan skud die drom iets verskrikliks en dan piep dit. En dan wil dit nooit regkom en dan piep dit die hele tyd terwyl dit moet spin, want dit kan nie spin nie want die handdoek al lê als aan die een kant. So dit het my gefrustreer en ek het baie gevloek. Verskriklik gevloek. En ek kla heeltyd by Herman, Herman soos man, dit maak jy altyd so nie, soos gooi meer klere in. Nee. En toe nou die dag, toe is hy so oulik. Demoniese possession. Nou die dag toe is hy so oulik, toe was hy was goed terwyl ek nog gelê slaap het. Lui. Omdat jy nou die eerste keer in 6 maande was goed was en vir my sê ek is lui. Hey, Jou moer. Anyway. Anyway, Tempo. Ons het nog 'n international listener. hoe weet jy dis international? Dalk is dit local. Kintampo, Kintampo. Dit klink international. Seker. Ja. Okay, so die wasmasjien was toe basically gebreek en Herman kyk toe YouTube video's en langs by die kort, toe maak hy dit reg. En nou was dit soos 'n droom, ver, ja. soos Ek 'n dink ek nuwe gaan- wasmasjien. Nee, ek gaan die part wat ek reggemaak het, gaan ek moet Moet wat? vervang vorentoe. Ek weet nie of dit 'n fix gaan wees wat permanent so gaan bly nie. Ons O, gaan sien. Maar solank Maar ja. daar 'n part is wat 'n Maar mens kan ek stem nie saam met vervang. daai agitator nie. As daai ding reg was wat ek reggemaak het. Ja, sal dit is hy nie- seker so, sal die onthou, agitator nie nodig gewees My wasmasjien wat ek het, het ook 'n agitator, hè, maar hy's kleiner as jou wasmasjien. Soos wasmasjiene wat van hierdie size moet eintlik 'n agitator hê. Hier is mense wat wil inbel. Oepsie, ons het dit gemis. Ons kyk gou hier. You've sent your invite. Ja, hulle het gebel en toe het mis ek dit. So, dalk is daar iemand wat ietsie wil sê. Ja, maybe. Maybe. Ek dink dis mense wat van verskillende lande af luister en dan wonder hulle wat se taal ons praat. Ja, miskien. Is they speaking German? Maar ons kan net Afrikaans en Engels praat. Hallo. Hi. Good evening. Hi. How are you? I'm fine. Where are you calling us from? I'm calling from Ghana. From Ghana? Wow, that's far away. We are in South Africa. No, okay. Our bus is here. What are you doing today? I'm cool, sir. Hello. Hi. Yeah, What are you I'm calling doing from. today? I'm calling from Ghana. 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 Yeah, Ghana. Yes. Yeah. Okay. Very nice. What are you Yeah. doing today? I'm cool. Okay. Oh, nice. How's the Yeah, I weather in just said- Ghana? It's very hot here. We cannot stay here because the weather is very hot over here. Yeah. Oh, it's nice and hot here as well. Hello. Hi. Do you want to tell us a Yeah. story? Yeah, I don't have any story yet, but I just want to speak with you. Yeah. Okay. Yeah. Okay, my name is Dan Samuel, and then I'm a Ghanaian, and then I'm a citizen of Ghana. And then I want to travel to abroad, and then I don't know how to come there. So if you need, you can sponsor me to South Africa. I'll be very happy. We're looking for sponsors as well. Yes, yes. Because in Ghana, you don't have money. Our currency is very low for us. So if you work and then the pay will come and you not get much income for it. So we are hoping for the better. So if you can just sponsor for that, I'll be very glad and happy to see you over there. Okay. Do you want to give people your contact details so they can contact you? Okay. The name is John Samuel, and then my number, I will just post my number in so that you see. I'll post my number in so that you see my number so that you chat me on WhatsApp. Okay. Okay. Please, do you use WhatsApp over there? That's a live Yes. chat. Yeah. Okay. So I'll post my number inside so that you chat over there. Okay. We'll post your number on this episode so people can call you. Yeah. I'll post my number in there. Okay. Okay, bye. Bye. Ladies and gents. A listener all the way from Ghana. Ja. Nee, hy het klaar geënd. Whoa, sorry, ja. Okay, Hy so was van Ghana. Yeah, if you want to sponsor him, he's going to give us his number. If you want On to the sponsor live him, chat. you can call him. Yeah, or WhatsApp him. Yeah, or send him a WhatsApp and you can get in contact with him. Thanks for calling. Okay, so ons het luisteraars al van Ghana af. Maar wat gaan aan dat ons die mense in Katoen nie vir ons wil luister? Ek weet nie. Mense in die ek sien al ons luisteraars ons jaag hier op en af in die straat. Ja, so met hulle buite in die straat rondry. Ja, moet wees. Hulle jaag in die pad op en af. Besig om hulle vinnige petrol uit te ry. Ja, moet wees. Okay, maar ek dink ons het 'n baie suksesvolle live chat Ja, dit is gehad. interessant geweest. Dit Ja. is my eerste live chat, ek het dit baie geniet. Ja, ons het 'n ou van Indië gehad en Ja. ons het 'n ou gehad van Ghana. Fantasties. Fantasties sou ek sê. Ja, niemand van Suid-Afrika Maar nie. niemand eers van Katoen nie. Maar hulle gaan dit môre wanneer die ene dan nou ook beskikbaar gaan wees vir download, dan sal hulle luister en hulle gaan sien wat hulle gemis het. Ja. En dan gaan En dan- hulle luister met die volgende live ene. Ja. Ek is jammer. Ek het COVID. Nee, ek lieg, ek het nie. Maar dalk het ek. Ek weet nie. Niemand sal weet nie. Hy is van te veel praat, man. Ja. My keel is heel krapperig. Maar my praat is nou uit. Myne ook. Waar is jou lys? Dis is deur my lys wat ek voor wil gesê. Okay. Ons Ek sal eintlik met Sal volgende keer sal ons weer gesels oor my teorieë. Ouma, sê vir hulle ons gaan Vrydag. Vrydag wat nou kom, Vrydag. Wat is Vrydag se datum? Vrydag is die Die 5de. Okay, so ons gaan Vrydag gaan ons weer 'n live show doen. Seker Vrydag aand rond iewers. Ja, dan is GP weer hierso. Miskien. Ja. Weet GP hy kom na ons toe. Hy het gesê hy kom, maar hy wil kom saam bier brou. So ons net Okay, sien. ja, Maar as hy Herman. nie is hy dan hou ons hier. Ja, Herman en GP gaan of Herman gaan bier brou. Ek weet nie of GP gaan kom help of nie. So ons gaan bier brou. Ons gaan iemand het oor my graf geloop nou. Ons gaan bier brou en ons gaan 'n live podcast doen weer, maar ek sal dit opsit op Facebook as 'n event. Dan kan jy almal en almal se oumas ook nooi. En dan kan ons weer gesels en as daar iets is waar jy wil gesels, julle kan 'n e-mail stuur na info@katuka.com of julle kan Podbean se app aflaai. Ek sal kyk of ek 'n link kan opsit van die app. Dan kan julle die app aflaai en dan kan julle inbel soos ons vriend van Ghana nou ingebel het, of julle kan net 'n boodskap stuur en dan kan ons gesels waaroor ook al julle wil gesels. Andersins, as julle nie met ons wil praat nie, praat ons maar met onsself, want ons kan genoeg stront praat op ons eie, soos julle agtergekom het. Maar ja, dit is ons storie, né? Ek dink so. So fluit fluit, ons storie is uit. Totsiens. Bye.